Plantland. Everything beautiful, we make life colorful. Met die feestseisoen om die draai, smag ons allemaal naar een kleurvolle patio om ons familie te onthou. Ek kuier vandag by Plantland met Stanley Skooman en JJ van Rensburg om ons meer te vertel. Goeiemôre Stanley, goeiemôre JJ. Goeiemôre. Stanley, wat moet ons weet van patio plante? So nee, ek dink die belangrikste om te weet van jou patio is hoeveel son of hoeveel skadu hy het gedurende die dag of die filtreerde sonlig wat hy kry. Dit gaan bepaal wat se tipe plante jy op jou stoep gaan sit of jou patio gaan sit en dan ook die grootte van jou patio, want dit gaan dan weer bepaal wat se tipe potte jy gaan insit en die hoogte met na die dak toe, wil jy hangmandjies uit jou dak net laat hang en al daai tipe goedjies. So as jy daai inligting het, kan ons jou baie beter help om jou patio mooi te maak. So daar is redelijk baie veranderlik is. Watter plante sal my feestyd 'n kleurvolle een maak? Ja, kyk, hierdie tyd van die jaar wil allemaal hierdie prachtige kleurvolle blomme hê. Plante wat ons nou sal aanbeveel is bijvoorbeeld soos hierdie Blooming Easy Roos. Nou, jou Blooming Easy Roos is 'n roos wat trosse blomme maak en hy kom in verskeidende kleure ook voor. Hy is spesiaal gekweek vir 'n patio. So hy sal baie goed doen op jou patio. Jy kry hom in 'n klein standaard of jy kry hom in 'n bos ook. En dan jou ander plante wat ek kan voorstel is bijvoorbeeld jou impatiens. Nou jou impatiens geef jou lekker kleur, daar waar nie baie sonlig of baie directe son is nie, maar wel baie lig. En dan ook jou petunias. Jou petunias doen baie goed in potte, geef jou instant kleur, soos hulle dit sal noem, en dan het ook nie baie water nodig nie. So vir jou patio hierdie December maand gaan vir hierdie drie plante en jy sal 'n kleurvolle kersfees hê. En wanneer het kom by watertoediening, wat moet ek weet? So nou, jou watertoediening is glad nie baie nie. As jy in potte insit, maak net seker jou pot is lekker goed nat. Hang af hoeveel direkte son hy gaan kry en hoe vinnig hy uitdroog. Druk maar jou vinger in die grond, kyk hoe vinnig word hy droog en dan gee jy maar volgens dit water. Okay, dankie. JJ, so ons geniet nou lekker feestmaal, maar wat eet die plante? Ja, en ons moet kyk na die algemene groei, gaan ons natuurlijk die guana of die 232 gebruik, baie goed. En dan as mens meer blomme wil hê, gaan jy 815 of jou flower power gooi. Natuurlijk is hulle hoog in kalium en dit is wat jou plante nodig het om baie meer blomme te vorm. So begin maar met iets die algemeen en dan gaan jy oor na die hoë kalium inhoud toe. Watter produk kan ek gebruik om my watertoediening te verminder? Dan het nou sy plantjies opgetal, nou gaan ek Coco Piet optel. Dit is 'n fantastiese produk wat jy by jou potte kan inmeng, by jou plante kan inmeng, wat vinnig uitdroog. Onthou, hierdie ookie meng jy met 9 liter water, hy swel op en elke keer as jy nat maak, dan hou jy water terug, hou jy vocht terug, so jou plante bly vir baie langer nat. Baie goeie product, as jy die ene wil kry wat klaar opgelos is, dan gebruik jy sommer jou Universal Sphagnum Peat Moss en hom kan jy ook by die plante inmeng of jy kan hom net so gebruik. Jy hoef hom nie met grond te meng nie. Maar beide van hierdie producte, baie goeie producte vir die patio. JJ, van die water na die kwater, wat pla hierdie patio plante? Ja, ongelukkig is daar altyd 'n paar probleempies op die patio en hierso kan ons heel eerste die nippit is natuurlik een van die beste mierdoders, hy het 'n baie goeie naam al klaar. Dan het ons 'n kontakdoder wat natuurlik jou kontak insekdoder is, Noxoom, 'n sistemiese insekdoder genaamd Complete. Ietsie wat 'n bietjie meer veelsuidig is, hy doen jou fungusse sowel as jou insekte, jou rose guard. 'N fungusdoder wat jou tenazol is en dan die splinter nie eenetjie op die reeks is natuurlik die angel. Nou die angel is op elke 4 cm sit jy net so 3 druppeltjies neer. Die mure kom dan toe, sy lokkaas, hy vat dit terug nes toe en so raak jy van die hele nes ontslaa. So, hier is maar ietsie wat jy in jou kombuiskas kan hê of kom ons sê eerder in jou garagekas, dat jy eerder jou insekte so hok kan slaan mee. So die insekte gel nie lekker met die produkte nie. Die insekte gel nie met hulle nie. Vooral nie die mure nie. Dankie JJ, dankie Stanley. Dankie. Nou kan jou hele familie 'n kleurvolle patio en stoep geniet. Nie net ouma en oupa nie. Vir meer inligting besoek plantland.co.za. Plantland.